2. Kom ons pak alles in. Ek dink nie eens om my skincare is hier nie. Helfte van die goed is hierso. In my make-up. En dis so baie make-up ek het. Ja. Okay, is bietjie van my make-up. Skincare. Wat hier binne is. Die is my gunsteling. Ek gebruik dit dus nooit nie. Maar dit is baie duur. Dit is R300. Dit staan nie onder die ding. Okay. Dan, my goed is crazy. Okay, kom ons begin net inpak. Ek love die perfume. Dit ruik so lekker. Maar ek gebruik dit nooit nie. En dit is nog vol. Dis letterlik hier. Gaan in. Okay, dis nie die regte doppie vir dit nie, maar ek gebruik dit soos okay, no judging. Ek soek regtig die doppie vir die. Maar ek dink is klaar nou. Dis nie 'n lekker dag nie. Om net te sien dat my sussie maar my goed opnik. Ja, actually. Ek weet nie of ek my lipglosses moet hier sit nie. Ai, joh. Maar ek het nie baie skincare nie, so ek kan dalk. Ek het baie lipglosses. Okay, hierdie een is 'n brand lipgloss. Hierdie een is 'n color changing lipgloss. En dis ook my gunsteling ene. Hierdie ene ook color changing en hierdie is my. Okay, hierdie is myne. Ek hou van dit want dit is net 'n klein, dis soos 'n unicorn kind of ding. En dan het ons die ene. Dis ek kan nie. Daar kom ek in blou en pink, maar ek weet glad nie waar hulle is nie. So ja. En mascara, dit kom by die make-up. Moet ek my primer hier insit? Nee, ek dink jy moet my primer. Maar ek het hierdie ook. Okay, kom ons kyk wat ons hier in kan sit. Okay, eerste dene. Ek weet nie, van helfte van die goed kan nie staan nie. So ja. Okay, dis baie empty, net om te sê. Ek het baie min skincare. Ja nee, ek soek. Dit lyk eintlik mooi, is light green. Is light green. Bye. Part 3.